derde preek van ons konings se vleisterreeks. Nou, soos julle as julle nou om julle kyk, julle sien, daar's 'n paar mense wat nou reeds die vakansiepad gevat het, en hierdie foto vertel vir my so mooi storie oor om op 'n roadtrip te wees. So, ek weet nie wie van julle is lief daarvoor om bietjie op 'n roadtrip te gaan nie. Ek sien 'n paar blesbokkies, yes, paar ouens het, ja, stem saam. Nou, ons is ook so, ons Hager gesin is baie lief daarvoor om 'n bietjie in die kar te spring en bietjie net te gaan rondrits. En dit is altyd vir my lekker om hier in die kantspieeltjie te kan terugkyk en te kan sien dit wat agter ons lê ook, want die prentjie in die 3 speeltjie lyk maar net anders ook. Nou, wat ons dan nou hierdie week gaan doen is, ons gaan net so vinnig terugkyk na waar Deon verlede week vir ons gelos het. Deon het vir ons 'n baie belangrike vraag kom vra. Hy het gesê, as die Here vir jou vanmiddag vra, jy kan vir my enigiets vra en ek sal dit vir jou doen. Ek sal dit vir jou gee. Wat sal jou vraag wees? Nou, ons het so 'n bietjie gekyk, want dit is presies wat die Here vir Salomo gevra het. En dan antwoord Salomo met wat eintlik elke Christen se grootste gebedsversoek moet wees. Die antwoord wat ek en jy moet as 'n volgeling van Jesus bid, is juis hier vasgevang. En dit sê, Salomo sê, daar gee vir my 'n hart met 'n passie vir wat reg is en duidelikheid oor wat verkeerd is. En dan is hierdie baie belangrik, sodat ek iemand doorla wys sal regeer. En daai laaste sin gaan ons vanmiddag so 'n bietjie uitbou oor hoekom dit belangrik is, juis vir my en vir jou ook, dat ons hierdie gebed kan bid, sodat ons in die mandorla wys sal kan regeer. Nou, ons gaan vanmiddag so 'n bietjie gesels oor 'n tempel vir Jahwe. Nog steeds by Salomo. Nou, julle sal onthou, as julle nou so deur konings gereis het, koning Dawid, Salomo se pa, wou bitter graag die tempel gebou het. En die Here het vir hom gesê, jy gaan nie die tempel bou nie, dis nie vir jou beskore nie, maar wel jou seun Salomo sal die een wees wat die tempel in my naam bou. En Dawid het 'n klomp goed al reg gekry vir die bou van die tempel, maar hy het geweer is nie vir hom beskore nie, dit sal vir sy seun wees. En dit sien ons dan ook aan 1 Konings 5. Sê Salomo vir een van die ander konings wat hy 'n paar goed by gekry het vir die bou van die tempel. Hy sê, kyk, ek dink daaraan om 'n tempel vir die naam van die Here my God te bou. Soos die Here vir my vader Dawid gesê het, jou seun wat ek in jou plek op die troon sal plaas, dit is hy wat 'n tempel in my naam sal bou. Nou, jy mag dalk vanmiddag dink, wat 'n vreemde ding om oor te praat. Ons praat eintlik maar oor 'n antieke bouprojek op hierdie stadium, 'n baie ou bouprojek. Maar wat ek wil doen is, ons gaan vanmiddag 'n lekker fris stuk teks deurwerk. Ons gaan so 'n voelvlug doen deur die hele 1 Konings 6 waar die tempel gebou is. En ek wil jy moet soos hierdie ou met die vergrootglas, ek onthou toe ons in die laerskool was vergrootglase net daarvoor om mure te brand en goed aan die brand te steek. Maar eintlik het die juffrou vir ons gesê wat ons moet doen is, as jy goed van naby wil kyk en die detail wil raak sien, dis waarvoor die vergrootglas is. So ek wil hê vanmiddag moet jy verby die mates en die afmetings kyk en sien die detail, die moeite wat in die tempel ingegaan het, in die beplanning ingegaan het, in die bou ingegaan het, hoe die plek waar die tempel gebou is, heilig geag is en heilig gehou is. Hoe toe hulle die tempel opgerig het, soveel so dat ons gaan sien nou, daar was nie eers die kap van 'n hamer op hierdie gedeelte waar die tempel gebou is nie. So heilig is hierdie plek gehou. En ek wil hê jy moet dit raak sien die detail in die tempel se bou raak. En hoekom, want ek gaan vir julle vra, hoekom is die tempel belangrik? En hoekom was daar soveel detail in? So, kry jou vergrootglas uit en kom ons lees saam. Die tempel wat koning Salomo vir die Here gebou het, was 30 meter lank, 10 meter breed en 15 meter hoog. Die voorportaal aan die voorkant van die tempel was 10 meter lank, net so lank as wat die tempel breed was. Vir die bou van die tempel is al klaar gekapte klip uit groewe gebruik. Daar was geen geraas van enige hamers, buitels of enige ander ystergereedskap by die tempel toe dit gebou is nie. Die woord van die Here het tot Salomo gekom en gesê, jy bou nou die tempel. As jy volgens my voorskrifte leef en my bepalings uitvoer en jou aan al my gebooie hou en volgens hulle leef, sal ek my beloftes wat ek aan jou vader Dawid gemaak het nakom teenoor jou. Ek sal tussen die Israeliete woon en ek sal my volk Israel nie verlaat nie. Hy is so 'n belangrike gedeelte om dit raak te sien. Die Here sê ek sal tussen die Israeliete woon en ek sal my volk Israel nie verlaat nie.
Nadat Salomo die tempel klaar gebou het, het hy die mure van die tempel aan die binnekant met sederplanke bedek. Van die vloer af tot teen die dakbalke het hy dit met hout oorgetrek. Die vloer self het hy van siprisplanke gemaak. Hy het agter in die tempel 10 meter afgeskort met sederplanke. Van die vloer af tot teen die dak en so aan die binnekant 'n binneste heiligdom ingerig, die allerheiligste. Nou julle sal onthou, julle is goed deurgepraat deur die Tabernakel en so julle, 'n paar van julle sal nou die prentjies begin raak sien van hoe die Tabernakel en die tempel aan mekaar skakel, né? So die allerheiligste, die groot vertrek, die voorste heiligdom was 20 meter lank. Dit was aan die binnekant uitgevoer met sederhout, waarop kalbasse en blomknoppe uitgesny is. Alles was sederhout, daar was nie 'n klip sigbaar nie. Hy het die binneste heiligdom binne in die tempel ingerig om die verbondsark van die Here daar te sit. Die binneste heiligdom was 10 meter lank, 10 meter breed en 10 meter hoog. Salomo het dit oorgetrek met geslaag goud en die altaar voor die binneste heiligdom het hy met sederhout oorgetrek. Hy het ook die groot vertrek met geslaag goud oorgetrek en aan die binnekant het hy goue kettinge gespan voor die binneste heiligdom wat hy ook met goud oorgetrek het. Die hele vertrek, so groot soos wat hy was, is met goud oorgetrek en ook die hele altaar by die binneste heiligdom. Nou wat ek wil hê is, ons het nou by die vergrootglas gekyk. Probeer jouself indink, ons kan vanmiddag in 'n time traveling tuig inklim en ons kan teruggaan na die tempel toe. Probeer 'n prentjie kry van hoe hierdie tempel gelyk het, van wat ons nou gelees het. Hoe mooi dit moes gewees het, hoeveel moeite in hierdie tempel ingekom het, dat dit 'n heilige plek kan wees. Want die tempel was 'n teken van die plek waar God se Gees gewoon het. Daar waar die hemelse werklikheid en die aardse werklikheid met mekaar oorvleuel het. En ons kom bystal daar waar die mandorla is. Kan jy jouself indink om daar te kan staan en die grootheid daar te kan sien? Ek kry hoendervleis om net daaraan te dink, om in daai teenwoordigheid te staan, te weet, hier is die plek waar die teken van die Gees van die Here is. Nou in die jaar 957 is die tempel klaar gebou en vir jare lank word die tempel gebruik as die teken van die mandorla. Maar dan sien ons oor die jare, soos wat die tyd aangaan, het die tempel korrup geword en teen die tyd 586 voor Christus het Nebukadnesar, wat die koning was van die Babyloniërs, het hy Jerusalem ingeval, Jerusalem oorwin en is die tempel verwoes. En daai is so 'n bietjie 'n prentjie wat vir my 'n storie vertel van hoe dit moes gegaan het, die chaos wat daar was en die volk word in ballingskap weggeneem. En julle sal onthou, nou net het ons gelees, die Here het vir Salomo gesê, ek gaan tussen my volk Israel woon en ek sal my volk nie verlaat nie. En kan jy jouself indink om daar tussen die chaos te staan en te gaan, maar wat gaan nou hier aan? Wat gaan nou hier aan? Is dit alles leuns? Maar dan later kom daar koning Kores, wat die koning van die Perse was, wat toe nou weer aan bewind gekom het, en hy sê vir die Israeliete, julle is welkom, die van julle wat wil, is welkom om terug te gaan Jerusalem toe, en hy gee dan vir hulle ook toestemming om die tempel daar weer te bou. Nou, 'n stukkie wat belangrik is vir ons om te onthou, is dat daar was 'n verwagting wat geleef het binne die Israeliete, binne die volk, dat Jahwe gaan kom en hy gaan 'n tempel weer oprig. En hierdie tempel gaan dan die teken wees waardeur hy die hele aarde heers. Die tempel van sy teenwoordigheid, sy Gees hier op aarde wat heers. En wat gebeur aan die einde van die tweede tempel se bou is die ouens, daar's twee groepe wat in verskillende kante kyk en hulle sê almal dieselfde ding. Hierdie tempel is nie daai tempel nie. Die tempel skiet so 'n bietjie kort van hulle verwagtinge. En die groep wat terugkyk, verlang terug na hoe dit was in die tyd van die eerste tempel, voordat ons in ballingskap weggeneem is. En die ander ouens kyk vorentoe en sê, maar hierdie kan nie daai tempel wees wat ons wag nie, daar moet nog 'n tempel kom. En as ons teen die einde van die Ou Testament se tyd kom, dan wag die volk nog steeds vir hierdie tempel wat gaan kom, hierdie volmaakte tempel, wat die volmaakte teken van God se teenwoordigheid hier op aarde gaan wees, die volmaakte mandorlag vir ons gaan kom wys. En dan in die jaar 70 na Christus sien ons het die Romeine reeds dan nou Jerusalem weer oorgevat en dan verwoes hulle ook die tweede tempel.
En soos wat baie van ons nou vanmiddag hier sal weet, ons maak nie 'n gereelde besoek aan die tempel in Jerusalem nie, so hoekom is daai tempel nie vir ons meer belangrik nie? Hoekom is daai spasie nie meer vir ons belangrik nie? En nog 'n beter vraag wat ons moet vra is, hoekom was die tempel dan so belangrik? En wat beteken dit vir my en jou vandag? Kan ek vir julle vra net vir my die ligte daar agter af te sit? Ons gaan gou 'n video saam kyk wat so bietjie vir ons meer agtergrond gee oor hoe hierdie hele storie aan mekaar geslaan het is en hoekom dit vir ons belangrik is vanmiddag hier waar ons in Abu Dhabi sit. If you could go back to the city of Jerusalem during Bible times, the biggest thing you'd see is the temple. This beautiful building was designed by King David and built by King Solomon, and they believed that it was the home of the God of the universe. Wait, I thought God's home was in heaven. Well, the whole point of this earthly temple is that it's the place that overlaps with God's heavenly home. The temple is where God lives and rules all creation as king. That's cool, but even Solomon, who built the temple, didn't believe that it could contain the God of the universe, right? Yeah, the building was just a symbol, and it pointed to the fact that all of creation is God's temple. And that's actually what the first page of the Bible, Genesis 1, is all about. Really? It says that creation is God's temple? Well, it doesn't need to say it. The whole story shows it. In Genesis 1, God creates an ordered world out of a dark wasteland by speaking in a series of 7 days. Then on the 7th day, God's presence fills creation as he takes up his rest and rule. Similarly, the tabernacle and later the temple were built and dedicated in a series of 7 speeches in 7 days, after which the priest or king could rest and rule in God's presence. So all of creation is where God intends to dwell. It's like his temple. Exactly. Now, turn the page to Genesis 2 and we get another portrait of creation. This one focuses in on the land. And in the center of the land is a region called Eden, which in Hebrew means delight. And in the middle of delight, God plants a garden in which God and humanity live together. And that's why the temple was modeled after the garden, filled with imagery of gold and flowers. The menorah symbolized the tree of life. It's the place where God dwells with his people. Oh, got it. And check this out. In the temple, the Israelite priests and Levites were to work and to keep the temple in God's presence. This is exactly the job description given to humanity in the Garden of Eden. So these humans were the first priests. But instead of ruling with God, they wanted to rule on their own terms, and they're exiled from the garden temple. And like Adam and Eve, Israel's leaders also wanted to rule on their own terms, and they too were exiled. The temple was destroyed, and this left them wondering, did God give up on Israel? Will God bring about a new creation? Well, the biblical prophets anticipated the day when God would create a new temple with a new priesthood. That's when God's presence would fill all of creation. And when the Israelites returned to the land, they did rebuild the temple. But that temple didn't turn out the way the prophets hoped. In fact, later Israelite prophets said that this temple was hopelessly corrupt. So they're still waiting for the ultimate temple. And here we come to the story of Jesus. He said that through him, God's presence and rule was coming into our world in a new way. And he presented himself as a new kind of priest. But Jesus wasn't a priest, and he didn't work in the temple. Right. Jesus said that God's presence, his rest and rule, was filling the world through his own life, death, and resurrection. Jesus was claiming that he was the true temple, and this new temple would expand out to include all of creation. That's a really big claim. And it got even bigger. After his resurrection, Jesus said that God's presence would come to dwell in and among his followers so that they would become mini temples. Communities of people where God rests and rules. Exactly. This is the Bible's vision of the church, which is described as a temple. Not a building, but people. Yeah, like when Peter says, "You all are living stones built up as a temple for God's Spirit to dwell." So, at the end of the story, do we ever get a new physical temple? Well, not exactly. What we see is a renewed cosmic temple, just like Genesis 1. And this new creation doesn't need a temple building because through Jesus, all creation is now the place where God rests and rules the world with his people. Wow. Dis
al wat ek kan sê is, wow, hierdie is die beste nuus wat ek en jy vanmiddag kan kry. Het jy jou vergrootglas gevat toe hy deur die video gegaan het? Want wat sê ons daar aan die einde? Hoekom is die tempel in Jerusalem nie meer vir my en jou belangrik vandag nie? Hoekom het ons nie nodig om so toe te gaan nie? Paulus antwoord dit vir ons hier. Jesus antwoord dit vir ons. Petrus sê dit ook, en dan later, dan sê Paulus dit ook. Hy sê daar, of besef julle nie, dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie. Julle het die Heilige Gees wat in julle woon, van God ontvang. En julle behoort nie aan julle self nie, julle is gekoop en die prys is betaal, julle moet God dus met julle liggaam verheerlik. Nou wat sê Paulus hier vir ons? As hy vir ons sê, dat ek en jy is die tempel van die Heilige Gees. As ons teruggaan, al die pad tot na die Tabernakel toe, nee, die Tabernakel het vir die volk hulle hele sienswyse oopgebreek, hulle hele wêreld oopgemaak, want hier is 'n plek wat die teken is van God se Gees, sy teenwoordigheid hier saam met ons. Dan sien ons in die tempel is die volk weer eens, hier is 'n teken, 'n gebou, 'n plek, 'n teken van God se teenwoordigheid hier op aarde. God se Gees is hier saam met ons. Hy sal ons nie verlaat nie. En dan sien ons Jesus kom en hy sê, ek is die volmaakte tempel. God se Gees woon in my. En as jy die mandorla wil sien, kyk na Jesus. En dan gaan hy verder om te sê, waar is die tempel? Hier is die tempel. Hier is die mandorla. As jy wil weet hoe Jesus is, hoe die Here is, hier is die tempel. En daar is die tempel. Dieselfde Gees wat in Jesus gewoon het, woon ook in my en jou vanmiddag hier, in Abu Dhabi. Dit is die beste nuus wat ek en jy kan kry. Die mandorla is hier, in my en jou, in elkeen van ons. Nou die vraag is, ons is baie lief daarvoor om te dink in ons as 'n groep. Nee, die mandorla leef hier in ons. Nou die vraag is, in die fluister vandag, wat sê God vir jou? As jy hoor, jy is God se tempel. Ons is God se tempel, maar as jy hoor, jy is God se tempel. Wat fluister die Here vir jou? Wat is die implikasie daarvan vir jou, dat jy weet, dieselfde Gees wat in Jesus geleef het, leef ook in jou. Jy is die draer van die mandorla. Nou hierdie prentjie onder is vir my so mooi, want ek en jy besef dalk, daar's twee kante van ek wat 'n tempel is, ek wat die Gees van die Here saam met my dra. Daar's twee kante. Aan die een kant is dit 'n reuse voorreg om dit te besef, en aan die ander kant is daar 'n groot verantwoordelikheid wat saam met dit kom. Nou ek en jy is soos daai bordjie sê, 'n work in progress. Ons is nog besig om te leer, wat beteken dit om 'n volgeling van Jesus te wees? Ons is nog besig om te leer, wat beteken dit om in die mandorla te leef? As daar een van julle vanmiddag is wat als geleer het, dan asseblief sê vir my, ek sal graag by jou voete kom sit, dat jy vir my ook leer. Maar ek dink almal van ons hier vanmiddag is nog 'n work in progress. Nou julle sal onthou toe ek gesê het, julle moet julle vergrootglase uithaal, en julle moet kyk na hoeveel moeite en hoeveel detail daar ingegaan het in die tempel se voorbereiding en die bou in. Ek het dit met 'n rede gedoen, want hoekom is daar soveel moeite in die tempel ingesit? Sodat hierdie tempel waardig sal wees om die Gees van God te verteenwoordig. Nou hoor wat staan aan Jeremia. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as 'n profeet vir die nasies aangestel. Soveel meer moeite as wat daar in die tempel ingegaan het die Here reeds in my en jou ingedoen.